Hy sê, dees in die tyd van apostel Paulus, of deur gees of deur woord, die woord wat hulle gespreek het nie, of deur brief wat lyk, ek wil dat insit, of deur brief wat lyk, as dit van ons, die apostels, afkomstig sou wees, asof die dag van Jahweh al daar is, die dag van Jahweh. Die dag, wanneer is die dag van Jahweh vir die bruid? Is die wederkoms. Die parousia, nie die harpacho of die wegraping nie. Ek hoop meer en meer mense besef, die wegraping gebeur aan die einde, sekondes voor die slag van Armageddon. En weet jy wat, al hierdie wyslike ouens, hierdie pastore, al hierdie NLR ouens, het nog nooit een keer, nog nie een van hulle het die guts gehad, om te sê, kom prof, ons gaan sit voor 'n kamera, en ons praat oor die eskatologie nie. En bewys my verkeerd nie. Asseblief. Verskoon my, ek moet maar 'n lekker keer my kies sit, want anders gaan my stembande droog en dan begin ek hoes. So ek gaan weer lees, om nie gou julle verstand vandag 2026 te verloor, of verskrik te word in 2060 geword nie, of deur gees, of deur woord van ander mense, of deur 'n brief, wat nie van die apostels is nie, asof die dag van Jahweh vir sy wederkoms al daar is nie. Dis hoekom in die boek, die 2 sleutels tot die boek van Openbaring, en die slag van, en is dit Armageddon, so belangrik is, want ek vat jou deur al hierdie goed, stukkie vir stukkie vir stukkie. Jy kan gaan kyk na die reeks, as jy hom nie gekyk het nie, die nuwe mense, die boek Openbaring, begin by deel 1, dan gaan jou 2 jaar vat, plus om deur om te gaan. Nou sê hy, vers 3, laat niemand julle, ook ons, vandag in 2026, op enige manier mislei nie. Hoekom sê apostel Paulus so? Want in sy tyd, 2000 jaar gelede, was daar vals ouens gewees, die Sanhedrin, die Raad van 70, die Fariseërs en die Sadduseërs en die skrifgeleerdes. Ja, die ouens het almal gekom en gesê, Paulus sê so, en die Jode, en Paulus nooit gesê nie. Laat niemand julle, ook as die Javiste in 2026, op enige manier mislei nie. Moenie laat die internet jou vang nie. Moenie laat Donald Trump jou vang nie. Want eers moet die afval kom. Die afval is aan die gang, hoor. Die afval sien ek om ons. Wat is die afval? Goddeloosheid. Hoerery, remoerery, pornografie, seks hier, seks daar, kinders leer van die laerskool af geslagsdele van mekaar, en hulle speel met mekaar in die klasse, seksopvoeding en seksuele opvoeding. Dis die goed wat ons teen moet vaskyk. Moenie laat hierdie goed jou mislei nie. Ek wil dit in plain Afrikaans sê, it's all signs of the time. Laat niemand julle op enige manier mislei nie. Want eers moet die afval kom. En die mens van sonde, naamlik die antichris, geopenbaar word. Nou daai antichris, wil ek nou alreeds vir julle sê, is die swart paus. Hy moet homself openbaar. Die mens van sonde, na die antichris, geopenbaar word, die seun van die verderf. Die paus die wit paus wat in die tempel gaan sit, wat hierna verwys word, is nie die seun van die verderf nie. Hy is die Rooms-Katholieke paus. Hy kom as die Pontifex Maximus, the Vicar of Christ. Hy kom as God verteenwoordig op die aarde. Gaan luister na die reeks, is dit die wit paus of die swart paus? Gaan luister daarna, maar vat sommer 2 of 3 seatbelts saam. Nou sê, laat ek weer lees, laat niemand julle ook, ons as Javiste in 2026, op enige manier mislei nie, want eers moet die afval kom, en die mens van sonde, naamlik die Rooms-Katholieke paus, geopenbaar word. Onthou, die paus gaan nie in die tempel sit, as die mens van sonde nie. Hy kom juis as die verteenwoordiger van God op die wêreld. Dan word hy geopenbaar as die seun van die verderf, na 1230 dae.
Ons kom by die grafieke later, gaan ek vir die grafieke wys. Hy sê die teestander, hierdie seun van die verderf, is die teenstander, die Rooms-Katolieke paus. Wie hom verhef bo al wat God of bonatuurlikheid genoem word, of voorwerp van aanbidding is, sodat hy in die tempel van God, ons leer Jesaja 33, want dit is my belangrik dat jy hierdie goed sien, sodat hy in die tempel van God, as God sal sit, en voorgee dat hy God is.